familie en welkom by ons aanlyn diens. In Eksodus 15 vers 2 staan: My krag en my sterkte kom van die Here. Hy gee my die oorwinning. Hy is my God. Ek wil hom loof. Hy was my voorvaders se God. Ek wil sy naam verhoog. Hoe awesome is dit om te weet dat ons die oorwinning in Jesus het. Kom ons sing en leef in hierdie oorwinning. Kom ons sing vir Jesus Christus. Die wilde van die Heer, geklee in majesteit, die hele aarde juig, die hele aarde juig. Hy klee homself met lig, en duisternis moet vlug. Begin en die einde, begin en die einde. Hoe groot is ons God, ons sing, hoe groot is ons God, almal sal sien, hoe groot is ons God. En gaan, en tyd is in sy hand, begin en die einde, begin en die einde. Die Godheid, drie in een, Vader, Gees en Seun, die leeu en die lam, die leeu en die lam. Hoe groot is ons God, ons sing, hoe groot is ons God, almal sal sien, hoe groot is ons God. Vriende, is so goed om die eerste Sondag van 2022 saam met jou te kan wees. En dalk het jy besluit, jy wil hierdie jaar reg begin. En ek bid vanoggend dat hierdie reg begin vir jou iets sal wees wat 'n impak sal hê op die res van jou lewe. Die vraag wat ek vanoggend aan elkeen van ons wil vra, is soos wat ons kom voor gehoor van een. Kom jy om te ontvang of kom jy om te gee? Want vriende, ek dink ek is oortuig daarvan
dat in God se plan moet ons beide doen. Ons kom om te ontvang, maar ons kom ook om te gee. Jy het iets om te bring. Deur hierdie feesseisoen het die woorde van daai liedjie Come let us adore him heeltyd in my hart en gedagtes geëgo. Kom ons kom staan in verwondering. Kom ons loof en prys die Here ons God. Kom laat ons dit doen. En daarna het ek op van die psalms bietjie gaan lees en reflekteer. En reg deur die psalms is hierdie 'n algemene ego. Here, in Psalm 16 vers 11. U wys vir my die lewenspad. In u teenwoordigheid is vreugde en aan die regterhand is daar blydskap vir altyd. In Psalm 84 vers 11. Een dag in u tempel is beter as 1000 elders. In u teenwoordigheid is beter as 1000 enige ander plek hier op aarde. Psalm 95. Kom nooi hulle mekaar uit, kom nooi gelowiges mekaar uit. En sê, kom laat ons sing tot eer van die Here. Laat ons juig oor die rots van ons redding. Laat ons met lofgesange voor hom kom, met hom met lofliedere besing. Hierdie is mense wat in verwondering van God staan, van wie hy is, van wat hy kom doen het. Hulle kan nie anders as om dit te doen nie. As ons kyk na die einde van tyd in Openbaring, 4 vers 8, sien ons hierdie 4 lewendige wesens, met 6 vlerke en oë oral om hulle liggame. En hulle kyk na God en hulle sê, heilig, heilig, heilig is die Here God Almagtig, wie was en is en wat kom. Heilig, heilig, heilig is die Here God Almagtig, wat was, wat is en wat kom. En hulle aan om dit te sê, dag na dag, oggend, middag en aand, staan hulle in verwondering van God. En hoe kry ons dit reg as mense, om nie dieselfde te kan doen nie? Hoe kry ons dit reg, dat ons aandag so maklik afgetrek kan word? Van hierdie groot voorreg, hierdie uitnodiging, hierdie verantwoordelikheid wat ons het as gelowiges, om ons eie oë en hart en gedagtes te rig op die een wat in beheer is, die een wat regeer, nou tot in alle ewigheid. Vriende, in Psalm 63 kom Dawid en hy kom voor God. En hierdie wil ek vandag lees as 'n gebed. Ek wil hê jy moet saam met my lees en maak dit 'n hartsgebed. As dit nie vir die res van die jaar is nie, maak dit ten minste vir vandag. Psalm 63 vers 1 tot vers 8. O God, U is my God. Ek soek na U. Ek smag na U. My hele liggaam verlang na U soos 'n dor land sonder water. Ek het U inderdaad in die heiligdom gesien en U krag en heerlikheid aanskou. U troue liefde is beter as die lewe, daarom prys ek U. Daarom wil ek U prys solank as wat ek lewe en U na my hande ophef. U versadig my meer as die rykste kos. Met vreugdeliedere sal ek U loof. As ek op my bed lê en aan U dink, oor U nadink in die nag, onthou ek hoe U my gehelp het, dan wil ek sing in die skaduwee van die vleuels. Ek is aan U verbind, U regterhand hou my staande. Here, ek bid hierdie gebed oor elke man en vrou en kind wat vanoggend na hierdie boodskap luister, Here. Here, ek bid dat daar in ons 'n begeerte, behoefte, 'n soeke, 'n smagting sal wees na U, Heer.
Here, ek bid dat in ons totale wese, Heer, na U sal soek, na U sal honger, Heer. Soos 'n land sonder water. Here, ek bid dat U Uself sal openbaar aan elkeen van ons. Here, en dat U dit weer sal doen, en dat ons in groter verwondering van U sal staan elke keer as ons U aanskou, Heer. Here, ek bid dat U ons krag sal oopmaak, dat U ons oë sal oopmaak vir U krag en U heerlikheid, Heer. Ek bid dat U ons harte wakker sal maak vir die liefde vir ons, Here. Here, en dat ons monde daarom U sal wil prys, Heer. Solank as wat ons lewe, Heer, ek bid dat U ons sal kom versadig. Heer, maar dat U in dieselfde asem 'n honger dors in ons sal plaas. Heer, ek bid dat U vir ons die vermoë sal gee om, Heer, U te soek in die oggend en U sal soek in die aand. En dankie vir die belofte, Heer, dat die wat na U soek, U sal vind. Ons loof U naam. Amen. Vriende, as jy jouself kan voorneem iets vir 2022, sal jy jouself voorneem om God alle lof te gee in jou lewe. Want hy is waardig. In hierdie feesseisoen is ons herinner nie net aan die geboorte van Jesus Christus nie, maar ook die feit dat hy perfekte lewe geleef het, dat hy dood gesterf het, wat ek en jy verdien, dat hy opgestaan het, dat hy dood oorwin het, dat hy sonde betaal het, en dat ons die voorreg het, om nou in verhouding met God te kan staan, deur Jesus Christus. Nou vriende, hier is 'n voorreg wat ons nie anders kan doen as om na God toe te lei en hom te loof en prys vir wie hy is. En hy is waardig. Hy is waardig van alle lof en eer. Hy is waardig. Vir jou uitneem om jouself voor te neem vir 2022 om God se aangesig te soek. Nie net op 'n Sondag te kom en met God te wil ontmoet nie, maar van 'n Maandagoggend tot 'n Saterdag aand God se aangesig soek. Hierdie is seker die grootste voorreg wat ons as mense op aarde het. Is die feit dat ons God se aangesig mag soek en hom mag aanskou. Maar vriende, hierdie is nie net 'n groot voorreg nie. Dit is ook 'n verantwoordelikheid vir elkeen van ons. Dis daar's geen groter voorreg as dit nie. Maar dis 'n roeping waarna Jesus ons uitnooi om na God toe te kom. En ons kan nie hierdie woorde, hierdie uitnodiging minag nie. En dan soos wat ons God se aangesig soek, soos wat ons met God ontmoet, soos wat hy homself openbaar deur sy gees en deur sy woord. Vriende, wil ek jou uitnooi om jouself voor te neem, om te getuig van sy genade, wat elke dag nuut is. Ek wil jou uitnooi om te getuig van God se genade oor jou lewe, oor jou huwelik, oor jou kinders, oor jou besigheid, oor jou familie. Soos dat ons God se aangesig soek, openbaar hy hierdie goed, openbaar hy sy hand in ons lewens.
En vriende, ons ontneem medegelowiges die voorreg om God se grootheid en goedheid te aanskou, wanneer ons hierdie getuienis van God se geliefde en sy genade net vir onsself hou. Vriende, dis nie net goed vir ander mense om dit te hoor nie, dis goed vir onsself om onsself daaraan te herinner. God is goed en aan sy liefde is daar geen einde nie. God is goed en dis in sy genade wat ons huwelike staande bly. Dis in sy genade dat ons kinders gesond is, dat ons kinders in hierdie lewe vrede en vreugde kan beleef. Dis in sy genade. En vriende, laat ons nie ophou om daarvan te getuig in ons daaglikse lewens nie. En vriende, wanneer ons dit doen, wanneer ons God se aangesig soek, wanneer ons getuig van sy genade, dan sien ons hoe ander goed in ons lewe in plek val. Dit werk net uit. Dit kom in die regte perspektief. 2020 staan daar vir jou soos 'n massive berg. En jy dink, weet jy wat, as ek kan, sou ek 2022 skiep. Maar weet jy wat, as jy voor God kom en sien, jy weet wat, 2022 is maar net nog 'n jaar. Net nog 'n jaar waarvan God in beheer is. Nog 'n jaar waar hy soewerein heers, in hemel en ook op aarde. 2020 is 'n jaar wat ons met 'n vreugde, met 'n vasberadenheid kan ingaan, omdat God in hierdie jaar is. Want God steeds in beheer is. Wie jou vanoggend nie net uitnooi nie. Maar ek wil jou aanmoedig, ek wil jou aanspoor om God se aangesig te soek. En mag jy getuig van hierdie oomblikke wat jy ontmoet, of dit in die stilte is van 'n storm, of God dalk hierdie jaar met jou praat in 'n harde, duidelike stem, getuig daarvan. Laat ons mekaar bemoedig. Jesus kom en hy gee vir gelowiges 'n uitnodiging. Hy kom praat met gelowiges, Matteus 11 vers 28. Kom praat Jesus met mense, soos ek en jy. En hy nooi ons uit en hy sê, kom na my toe. Julle almal wat moeg en swaar laste moet dra, en ek sal julle lewens verkoop. Neem my juk op julle skouers, kom leer van my, want ek is sag en nederig van hart, en julle sal rus en nuwe moed vir julle lewe kry. Want my juk sal sag op julle skouers rus, en my las is lig om te dra. Hierdie is 'n uitnodiging vir jou, om na Jesus toe. Almal wat moeg en swaar laste moet dra, en ek sal julle lewens verkoop. Jesus staan met arms wyd oop. Soek hom. By hom is daar vreugde en vrede vir altyd. Kom ons bid saam. Jesus, dankie vir die uitnodiging wat U kom gee aan mense, soos ek en elke man en vrou aan die ander kant van daai skerm, Heer. Here, en ek bid dat hierdie uitnodiging vanoggend hard en duidelik sal wees, en Here, dat dit iets sal wees wat mans en vrouens en kinders met al twee hande aangryp, Heer, om na U toe te kom. Here, ek bid dat ons sal aanhou om verkoop te word deur U liefde en genade vir ons, Heer. Jesus, ek bid vir ons dalk swaar en laste dra, dat ons dit sal bring voor U, en dat ons U las en U juk sal dra,
wat sag is en lig is, Here. Jesus, ek bid dat U in elkeen van ons 'n honger dorsel sit om met U te ontmoet. Abba Vader, om U liefde en genade opnuut te ervaar. Heilige Gees, om U aansporing in ons lewens te ervaar en nie net te ervaar nie, daarop ag te slaan. Here, ek bid dat U, soos wat ons tot U nader, ons ook die vermoë sal gee om daarvan te getuig. Jesus, dat U genade nuut is elke môre. Dat U liefde geen einde het nie. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Vriende, wees geseënd. Mag jy God se liefde, genade en vrede elke dag van 2022 beleef. God is met ons. Amazing love that welcomes me, the kindness of mercy that bought with blood wholeheartedly my soul undeserving. God, you're so good. Oh God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. Behold the cross, age to age, and hour by hour. The dead are raised, this sinner saved. The work of your power. God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. Oh yes, you are. God, you're so good. God, you're so good. Oh God, you're so good. You're so good to me. I am blessed, I am called, I am healed, I am whole, I am saved in Jesus' name. Highly favored, anointed, filled with your power for the glory. Jesus' name. I am blessed, I am called, I am healed, I am whole, I am saved in Jesus' name. Highly favored, anointed, filled with your power for the glory of Jesus' name. And should this life bring suffering, Lord, I will remember
what Calvary has bought for me, both now and forever. Oh, sing, God, you're so good. God, you're so good. Oh, God, you're so good. You're so good. So many reasons to sing.